Die evangelie van Jesus Christus is nie die boodskap van aanklag, skuldgevoel en veroordeling wat jou lewe verwoes nie. Die evangelie van Jesus Christus is ook nie die boodskap wat handel rondom hoe hard jy vir God moet werk en wat jy alweer vir hom moet doen nie. Die evangelie van Jesus Christus is die wonderlike boodskap van God se ewige omhels van die mensdom, waarin jy in vryheid kan wandel en ook in vryheid kan leef. Die evangelie van Jesus Christus is die boodskap van God se aanvaarding van die mensdom, waarin die natuur wag met reikhalsende verlange vir mense om te sien, hulle is nie niks nie, maar liefgehê en gekoester deur die Here. Die evangelie is die boodskap van God se genade, en dit is waarom ons deur die genade leef. Psalm 103 vers 14 sê, of kom ek lees net gou weer vers 13, hy sê, As a father shows compassion to his children, so the Lord shows compassion to those who confidently hope on his loving kindness. Vers 14, for he knows our frame, and he remembers that we are dust. Is dit nie so dat ons as vaders ons kinders se onvermoë ken, en omdat ons sy onvermoë ken, verwag ons net van hom om te kan doen wat binne sy vermoë is. As jy regtig 'n pa is wat jou kind ken, 'n goeie vader, dan ken jy sy onvermoë. En jy verwag nie van hom om iets te kan wees buite die vermoë wat hy het. Jy verwag nie van 'n kind wat 15 jaar oud is om die intelligensie en die volwassenheid te kan toon van 'n persoon wat 50 jaar oud is, wat weet wat hy doen nie. Jy verwag dit nie. Jy verwag van 'n kind wat 13 jaar oud is en 13 tot 15 verwag jy emosionele onstabiliteit. Jy verwag wel kennis en 'n goeie gesprek, maar jy verwag ook dat hy die kennis en die wysheid wat hy het, dalk nog teen jou kan gebruik. Want hy leer, hy vind nog sy voete in hierdie wêreld. Dis wat jy verwag. Jy verwag ook dat hy sekere mate van gehoorsaamheid sal toon. Maar jy besef sy onvermoë. Jy weet wat hy kan en wat hy nie kan doen nie, en jy ontmoet hom waar hy is. So sê die skrif in Psalm 103 vers 14, dat hy is barmhartig oor ons. Hy is, soos vers 13 sê, he is compassionate, and he shows loving kindness. Hoekom? Want vers 14 sê, because he knows our frame. He understands what we are made of. He remembers that we are just dust. Hoor wat sê hy? As for man, his days is like the grass. He flourishes like a flower of the field, and the wind passes over it, and it is gone, and the place knows it no more. Dit is soos ek mens eintlik 'n verskriklike skrif hierdie. As jy regtig verstaan wat dit sê, dan voel jy voel eintlik klein en so 'n bietjie bang. Want wat die skrif aanhaal, is die sterflikheid van die mens. Is die stoflikheid van die mens. As jy regtig kyk na die heelal, en jy kyk na hoe groot die heelal moet wees, en wetenskaplik is dit nog nie bepaal hoe groot die heelal is nie. Meeste van hulle is eintlik maar net gemaklik om te kan praat binne die raamwerk van ons sterrestelsel. En dan praat jy van, ek weet nie, biljoene sterrestelsels. En jy, as gevolg van die spoed van lig en so, kan ons nie die einde van die heelal eers aanskou nie. Ons kan dit nie sien nie. Dit is nie moontlik op die oomblik om dit te kan sien nie. So, ons weet nie hoe groot dit is nie. En dan dink jy aan hoe groot die aarde is en hoe groot die stoffie is, en dan gaan jy nou so tot waar ons is, en dan besef jy dat 'n mens hy lewe 80 jaar en dan sterf hy, dan keer hy terug na die stof, en dan dink jy aan 1 miljoen jaar, en jy dink aan 1 biljoen jaar, en jy dink aan
die plek, die dorpie waar jy dan nou gebly het, kan nie eers onthou dat jy daar was nie. Nou sê die Bybel, vanuit hierdie waarheid, sê God, omdat die mens is soos die gras, hy's vandag daar, hy's môre weg, hierdie mooi Namakwalandse blomme, staan daar in al hulle glorie, ons staan daar en ons aanskou dit, en weet wat, daai blommetjie, soos wat die somer kom, vind jy, hy's net weg. As jy letterlik gaan kyk na die blommetjie, dan sien jy net so 'n ou dooie stokkie. En na so ruk, daai plek waar dit is net stof. Daar's nie eers 'n plantjie nie. Dit is weg in die dorre son, die son wat brand, dat daar net hierdie dorre grond is. God vergelyk ons lewe met dit, en dan sê hy, omdat hy ons swakheid besef, en ons onvermoë besef, kom hy en hy sê, ooreenkomstig met jou swakheid sal ek vir jou goed wees. Die tradisionele manier is, so goed soos wat jy is, so goed sal God vir jou wees, en ek sal goed wees vir die wat goed is, maar God werk nie so nie. Jou onvermoë, jou swakheid is wat God in beweging bring. Dit noem ons kompassie. Die woord kompassie, Bryn Manning sê het so mooi, wanneer dit verduidelik in die konteks van die Grieks en die Hebreëus, sê hy dit is basies wanneer die bron van alle lewe begin skud en 'n aardbewing vind plaas in die bron van alle lewe, wat God is, wanneer die baarmoeder van God in beweging kom en geboorte gee aan lewe as gevolg van die teenwoordigheid van dood binne in ons lewens en bied lewe aan ons. Dit is wat God doen. Dit noem ons kompassie. Liefde kan nie gedefinieer word sonder die woord kompassie nie. Die woordjie liefde om liefde kan hê, want die woord liefde is 'n werkwoord, is 'n daad. Dit is 'n daad gebore uit absolute kompassie. En kompassie vind plaas wanneer jy onvermoë en swakheid besef in die teenwoordigheid van waarde. Dit is wat kompassie is. So wanneer God ons waarde aanskou, wanneer hy besef wie en wat ons is, as mens, as persoon, dan besef hy, hierdie persoon, hierdie Nico, hierdie Annette, hierdie oom Jannie, hierdie wie ook al jy is, jou naam, die persoon wie jy is, wat it's bigger than your body, it's the culmination of life and dust. En as jy stof vat en jy vat lewe en jy sit dit saam, dan kom daar 'n persoon voor. Dit is soos, as jy 'n fluit neem en jy neem 'n musikant en jy blaas in daai fluit, die musiekgedeelte wat voortkom, wat daar leef, dit word vergelyk met die persoon, met wie hy is. God vat en hy blaas oor hierdie fluit wat stof van die aarde is, en elke fluit is anders, en hy gee 'n ander klank, en daai klank wat voortkom is jy. En wanneer hy jou sien, dan besef hy, hierdie fluit is gemaak uit hout wat nie vir ewig kan hou nie. En wat dan nou gaan gebeur is, daai musiek sal ophou speel, wanneer hierdie stukkie hout dan nou vergaan. So wat hy besef is, wat God besef is, ek wil die mens bewaar, en wat ek moet doen is, ek moet vir hom 'n liggaam gee, wat nooit kan doodgaan nie, dat hy vir ewig kan lewe, want as sy liggaam vergaan, omdat hy 'n kombinasie is van lewe en stof, en as jy nie daai lyfie saam met hierdie lewe meng nie, is die musiek weg, is die persoon weg, en God wil die persoon bewaar. Daarom kom hy en hy skenk ewige lewe deur Jesus Christus aan ons lyf. En hy maak 'n belofte aan ons, dat hy jou sal kan opwek uit die dood. En hy sê hier, en dit is waaroor die hele Psalm 103 eintlik gaan. Hy sê, for he knows our frame, he remembers that we are dust. As for man, his days are like the grass, he flourishes like the flower of the field, and the wind passes over it and it's gone,
and even the place cannot remember it. I say, but the steadfast love of the Lord is from everlasting to everlasting on those who expect his loving kindness and his righteousness to children's children, to those who keep his covenant, which is, according to John 3 verse 34, to simply believe upon Jesus. So wat sê die Here? Die basis van ons lewe, omdat ons uit stof geskape is, en nie die vermoë het, om vir ewig te kan lewe vanuit die medium waaruit ons gemaak is nie, kom God en sê, God baseer nie seëninge in jou lewe op jou vermoë om reg te kan doen of ewig te kan leef nie, maar hy sê, kom ons kyk, wat is van ewigheid tot ewigheid, dan gaan ons dit bied as die bron van lewe vir die mens. Dan sê hy, my goedertierenheid is van ewigheid tot ewigheid. Die mens se lewe in sy fisiese liggaam, of die lewe van sy fisiese liggaam, is 80 jaar. En dan gaan hy vergaan. Maar kom ons sê, kom ons soek 'n bron, wat ons kan bied, as bron van lewe vir die mens. En wat bied God? Hy sê, his loving kindness, his steadfast love, is from everlasting to everlasting. And then he says, ek bied my ewige liefde as die bron van lewe vir jou. En dis die fondasie van waaruit ons God dan Vader noem. Met daardie wete sê Jesus, bid die volgende woorde, sê ons Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied, soos in die hemel, so ook op die aarde. Ek wil graag lees vanuit Hosea hoofstuk 11. Hoe lank het ek nou al bedien? Nog 10 minute, okay. Hosea hoofstuk 11, want ou kan baie keer dink, jy weet, wat as ek iets verkeerd doen? Hoe werk dit? Hosea hoofstuk 11 van vers 1, ek lees uit die Message vertaling. Hy sê, when Israel was only a child, I loved him, I called him my son. Die rede hoekom ek hierdie lees, is dit, ons praat oor God as Vader. Hy sê, toe Israel 'n kind was, het ek hom lief gehad, ek het hom genoem my seun, ek is sy Vader. I called him out of Egypt. But when others called him, he ran off and left me. He worshipped the popular sex gods. He played at religion with toy gods. Still, I stuck with him. I led Ephraim. I rescued him from human bondage. Ephraim is die kleinseun van Josef gewees en hy het een van die stamme gemaak, 'n kragtige stam wat basies die the military force van die noordelike 10 stamme van Israel het gekom uit Ephraim uit. En Ephraim was dan nou ook die naam wat Hosea gegee het vir die noordelike 10 stamme van Israel wat weggebreek het van die suidelike stam. Ek dink dit moes ook baie moeilik gewees het vir God toe hy kyk na Israel, sy seun, en hierdie kinders het 'n skeuring onder mekaar. Nou die noordelike 10 stamme het regtig in verskriklike afgoderry verval en in alles behalwe wat God vir hulle wou gehad het. En nou kom hy en hy noem die noordelike gedeeltes dan nou Israel, en Jakob was dan genoem die suidelike 2 stamme. Nou goed, net so dit is 'n bietjie agtergrond daar. Nou hierdie was gewees in die begin van die ballingskap, van die Assiriese ballingskap gewees. En hulle is oorheers gewees en Hosea se hart is seer, maar hy skryf en hy sê, dit is wat God vir julle sê. Hy sê, when Israel was only a child, I loved him, I called him my son, I called him out of Egypt. But when others called him, they ran off and left me. He worshipped popular sex gods, he played with religion and toy gods. Still I stuck with him. I led Ephraim, rescued him from human bondage, but he never acknowledged my help. Never admitted that I was the one that was pulling his wagon. That I lifted him like a babe to my cheek.
that I bent down and fed him. Now he wants to go back to Egypt, go over to Assyria, everything but return to me. That's why his cities are unsafe and the murder rate skyrockets and every plan to improve things falls to pieces. My people are hell-bent on leaving me. They pray to God Baal for help. He does nothing to help them. He doesn't lift a finger. Nou hoor God se hart as Vader. Hy sê, but how can I give up on you, Ephraim? How can I turn you loose, Israel? How can I leave you to be ruined like Admah, to be devastated like luckless Zeboam? Nou, Admah en Zeboam was die buurdorpe van Sodom en Gomorra, wat toe Sodom en Gomorra verwoes was, toe het hulle ook in die slag gebly. Nou wat hy eintlik sê hierso is, dat daar moet verwoesting kom vir hierdie onderdrukkers. Nou, God gaan nie toelaat dat wanneer die onderdrukkers, al het hulle nou gaan volg, wanneer hulle verwoes word, dat julle saam met hulle verwoes word. Nee, ek wil julle verlos uit dit uit. Hy sê, how can I give up on you, Ephraim? And how can I turn you loose, Israel? How can I leave you to be ruined like Admah, to be devastated like luckless Zeboam? I can't bear to think such thoughts. My inside churn in protest. God se binnekant is in protes wanneer hy moet dink dat jy moet ondergaan. Hy kan nie. And so I am not going to act in my anger. I'm not going to destroy Ephraim. And why? Because I am God and not a human. I'm the Holy One and I'm here in your very midst. Hoekom gaan God nie die mens net verwoes nie? Want hy is God en nie net 'n mens nie. En hy kom stel hom voor as ons hemelse Vader. So verkeerd dink ons dat omdat God is, daarom gaan hy die mens verwoes omdat hulle verkeerd doen. Nee, God sê, omdat ek God is, gaan ek nie verwoesting bring nie en ek bring redding en hy bring Jesus Christus voort om aan ons lewe te kan kom bied. I say the people will end up following God and I will roar like a lion and oh, how will I roar? My frightened children will come running from the west. Like frightened birds, they will come from Egypt, from Assyria, like scattered doves. I'll move them back into their homes. That's my word. Is nie wonderlik nie. God het 'n woord wat hy aan ons kom bied en daardie woord is Jesus Christus waarin hy lewe aan ons kom gee. Ek dink ons gaan afsluit met 'n baie kragtige gedeelte wanneer ons dink aan God as ons skepper. Ons sien hier hoe God verby ons sonde kyk en ons kom ontmoet waar ons is. Maar ek wil met 'n gedeelte eindig wat maar bietjie kontroversieel is in teologiese kringe. Maar ek dink dit is maar op die ouend van die dag hoe God ons bewaar. Jesus kom in Johannes hoofstuk 3 en hy sê aan Johannes, aan Nicodemus, toe Nicodemus na hom toe kom en met hom in gesprek is in die aand, en hy kom sê vir hom, ons weet jy's 'n leermeester. Kom Jesus en hy sê aan Nicodemus, 'n wonderlike ding, hy sê aan Nicodemus, jy moet weergebore word. Nou, as ons lees in Johannes 1 vers 12, dan sê die skrif baie duidelik, dat aan hulle wat aan hom glo, het hy die mag gegee, om kinders van God genoem te word. In ander woorde, wat hy sê is, wanneer jy aan my glo, dan word ek jou vader. Dit beteken, ek kom gee geboorte aan jou. Nou, ons kan nog vandag glo dat God geboorte kan gee aan ons emosies en God kan geboorte gee aan, aan gevoelens binne in ons, of God kan geboorte gee aan 'n goeie idee binne in ons. God kan geboorte gee aan ons in 'n geestelike konsep en die konsep is alles geestelik. Daar's geen fisiese verband nie. En dan sal ons sterf en ons sal by God wees vir ewig en ons is God se kinders. Maar ek wil vir jou sê dat die plan wat God het met die aarde is groter as dit.
en dat soos wat jou ma geboorte kon gee aan jou fisiese liggaam, sê ek aan jou vandag, en vir van julle wat miskien hierdie boodskap later gaan luister op kruis kyk, wat kan sê, waarvan praat die man? Wil ek vir jou sê, en jy moet maar jou studie gaan maak, dat God, soos wat jou ma geboorte kon gee aan jou liggaam, kan God geboorte gee aan 'n fisiese liggaam. Hy kan jou liggaam kan weer gebore raak. En dit is wat Jesus kom noem het in Johannes 3. Wanneer ons dink aan Johannes 3, dan dink ons aan 'n geestelike wedergeboorte, waarin ons sê, my gees raak weergebore, ek glo, nou het my gees weergebore geraak, ek raak 'n nuwe mens. Maar ek wil vir jou sê dat die verandering van lewe, wat ons noem wedergeboorte, is maar 'n klein gedeelte van wat God kom sê het aan die mens in die gesprek wat Jesus gehad het met Nicodemus. Hoor wat sê Nicodemus, hy sê, wat sê Jesus vir Nicodemus? Jesus answered and said unto him, Verily, verily, I say unto you, except a man is born again, he cannot see the kingdom of God. Nicodemus, 'n baie intelligente man. Hy was 'n owerste van die Jode. Ek sou skat Nicodemus kon nie weet wie hy was sonder dat hy 'n IQ gehad het van ten minste 135 tot 145 nie. Die gemiddelde Joodse IQ is 117 of ietsie soos dit. Hulle slimmer is die groep mense, die mees intelligente groep mense wat die aarde bewandel. Jy kan dit maar gaan kyk. En as jy nog 'n owerste wil wees onder hulle, dan moet jy 'n slimkop wees. Ek kan dit nou vir jou sê. Nicodemus verstaan taal, hy weet wat mense sê as iemand vir hom iets sê. Jesus sê vir hom, jy moet weer gebore word, en ek glo Nicodemus verstaan presies wat Jesus vir hom sê. Daarom antwoord hy as volg, en hy sê, How can a man be born when he's old? Can he enter a second time into his mother's womb and be born? Jesus sê vir Nicodemus, hy moet weer gebore word. Nicodemus sê vir hom, hoe is dit moontlik dat my lyf weer 'n keer gebore kan word? En ons vandag, jare later sê, hy dom Nicodemus. Hy kon nie eens verstaan wat Jesus gesê het nie. Weet hy dan nie, soos almal dan weet, 'n lyf kan nie weer gebore word nie. Dom Nicodemus, weet hy dan nie, dat God praat nou van die gees nie. Ons lees aan. Vers 5. Jesus answered and said, Verily, verily, I say unto you, except a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. Ons weet dat Jesus daar na die fisiese liggaam verwys, want hy sê baie duidelik in 1 Korintiërs 15, as jy gaan lees vanaf vers 38 tot 50, dan sal jy sien dat hy sê, dat die liggaam van die mens moet eers uit die dood uit opgewek word, en dan moet die liggaam van die mens verander word in 'n nuwe liggaam wat onsterflik is, dan sal hulle die koninkryk van God kan beerwe. Nou ek het nou nie tyd nie, die skrif is hier, jy kan gaan lees vanaf vers 42 tot 49, dan sal jy daar sien. So gaan lees het, dan sal jy sien het dui op die fisiese liggaam. So hy sê, so om van die gees gebore te wees, beteken die volgende. Jou lyf kan gebore wees vanuit natuurlike geboorte, die moeder se water breek, en die kind word uit water gebore. Maar, jou liggaam kan ook uit gees gebore word. En dit is wat met die liggaam van Jesus Christus gebeur het, toe hy opgewek is uit die dood. En Jesus sê vir Nicodemus, ek sê vir jou, dat 'n mens se liggaam kan weergebore word. As jou fisiese liggaam uit die vlees gebore word, is jou liggaam vleeslik. Maar wanneer jou lyf uit die gees gebore word, is jou liggaam geestelik. In ander woorde, hy sal nie meer die vermoë om te kan sondig nie, hy sal nie meer kan sterwe nie. Jou liggaam sal lyk soos die liggaam wat Jesus besit vandag. Want Jesus se liggaam was gebore uit Maria, maar sy liggaam was ook gebore uit die Vader, toe hy opgewek is uit die dood. En dis wat die skrif so mooi sê in Psalm 2, wanneer hy sê, toe hy hom uit die dood uit opgewek word, verwysend in Handelinge 13 vers 33, waar God sê, this day, hy sê, I have become your father, this day have I begotten you, when he raised him from the dead. So, daar is 'n geboorte wat vir ons wag, en ons het die gees, wat daardie geboorte sal laat plaasvind, al klaar binne in ons.
En daardie gees begin 'n nuwe lewe binne ons voortbring.